Ons begin hierdie program in die glansryke wêreld van internasionale modelwerk. Katrein Kreer is deesdae gesogte naam by topmodehuise soos Dolce & Gabbana, Donna Karan, Victoria Beckham, Chloe, Ellie Saab en Louis Vuitton. Dit lyk dalk vir julle baie maklik, maar vat dit van my af, dit is beslis nie en verg baie talent. Wat mens dadelik opmerk van die 19-jarige Katrein is haar lengte, want sy staan 'n hele 1.8 meter in haar skoene. Genade Katrein, ek dink altyd ek is lank, maar jy is daarom al werklik 'n hemelwesem. Ja, dis my pa se skuld. Jou loopbaan is omtrent soos 'n sprookiesverhaal. Jy is in 'n winkelsentrum ontdek. Ja, ons was as 'n gesin daar gewees een middag en hierdie man kom aangehardloop. Hy sê vir my maalle, "Ma, jou dogter is so mooi, doen sy modelwerk." En my maalle is heel verboureerd soos, "Nee, glad nie." En ek nog minder, ek het nog nooit daaraan gedink nie. En op die stadium was ek maar net 15 jaar oud. En hy sê toe, "Nee, maar sy vrou werk by 'n modelagentskap en ons moet hulle asseblief die volgende week kom sien, want hulle sal natuurlik aan my belangstel." Van daaro, wat was die proses tot op hierdie punt? IMG het hier sou kom scout vir meisies wat hulle oorsee wil vat en die casting was nog een skoolmiddag gewees en ek was een van twee meisies wat hulle gevra het om in die Junie vakansie nou, toe ek nou oud genoeg was, Parys toe te kom. So ek en my mamma pas op die vliegtuig Parys toe en daar het hulle ook klomp foto's geneem, ek het klomp mense gaan sien, moontlike kliënte en so. En my maalle vlieg toe terug Suid-Afrika toe en van daar af het ek toe Milan toe gevlieg en ek het die Prada lookbook geskiet wat toe my derde werk nog ooit was en ook tot en met nou seker een van die grootste jobs wat ek nog ooit gedoen het. So, baie vinnige weer. Lyk my dis tyd vir jou om aan te trek, ek gaan gaan met Christian gesels. Hallo Christian. Jy en Malcolm werk met so baie modelle en al vir so baie jare. Wat vir jou maak Katrein so spesiaal? Ek dink 'n model moet veelsidig wees. Sy moet 'n rok kan dra of enige uitrusting kan dra en dit kan verkoop. Ek meen ons kan enigiets maak onder die son, maar op die einde is die model die persoon wat dit aan die publiek verkoop. So as dit nou op 'n loopplank is en of dit voor 'n kamera is, sy moet dit tot lewe bring. Ek seker jy moet nou help by die aantrek, so betower julle ons. 'n Groot hoogtepunt was toe Katrein in 2011 die eksklusiewe Valentino houtkatoe geopen en afgesluit het. Iets waarvan meeste modelle net droom. Margriet, jy kla seker glad nie om met so 'n mooi model te werk nie. Nee, glad nie. Dit is 'n eer eintlik om met Katrein te werk. Sy tik al die boksies, met ander woorde, sy die lente, sy die regte bou, sy die regte gesig, sy ken haar liggaam uitstekend, sy kommunikeer met haar oë. En dit maak dit baie spesiaal, want wanneer jy jou storie skiet en jy het vir iemand soos Katrein voor jou, is dit 'n absolute droom om met haar te werk, want sy beweeg, sy ken die angles, haar gesig, jy weet hoe sy met jou kommunikeer. Dit maak dit baie lekker om met haar te werk. Wow, Katrein, jy lyk ongelooflik en jou foto's lyk asemrowend. Baie dankie. Wat is vir die uitdagendste omtrent hierdie industrie? Ja, weet jy, van enige werk is soms maar die goeie en die slegte dele en ek dink van die grootste uitdagings is eerstens om dit veilig te weet. Jy kry soveel kommentaar van kliënte, agente, medemodelle, van dit is nou negatief, van dit is positief, maar ek dink jy moet jouself kan afsny dat die negatiewe goed is regtig net water oor een sirup. Vir iemand sal dit net nooit reg wees nie. En ek dink vir enige mense en veral jong meisies in hierdie bedryf is dit nogals moeilik om te aanvaar. En wat doen jy om jou voet op die grond te hou? Ek dink 'n groot ding is om altyd terug te kan kom na jou familie en jou vriende wat nog steeds vir jou lief is vir die Katrein of die mens vir wie jy is. Ek dink dit is baie belangrik. Sy glo ook dat 'n mens moet lag, veral vir jouself omdat dit jou naby aan die aarde hou. Daarmee help Boetie Albert natuurlik graag. En behalwe hy en haar ouers, is Katrein se worshonde, Rollo en Crunchy, haar beste maats. Oh, dit is er maar lekker dat jullie die hondjies saamgebring het vir 'n stappie. Oh, ons oefen so 3 tot 4 keer 'n week met hulle. Almal in die familie moet maar oefen en sluit in die lyfworshonde. So hulle moet ook maar 'n bietjie hulle stap in kry. Albert, ek het gehoor dat jy Katrein se gunsteling familielid is. Ah, oh, dankie. Dis interessant. Eerste keer wat ek dit hoor. Is nie. Hoop jy, kies op die TV. Seks so, man. Nee, ons is baie close. Toe ons klein was wat, het ons ook baie buite gespeel op 'n klimraam in die sandpit. Ons is baie goeie vriende. Maar soos alle boeties en sissies beklei julle tog sekerlik partykeer. Ja, sê, dit val toe ons klein was, mekaar mag geterg en goed soos dit. Maar nou nie meer so baie nie. Ek dink ons beklei maar meer oor
wie se kombuisbeer dit is, my skoolgoed te was en goed soos dit. Vanaand is hy weer so. Ja. My avond. Mag het jy vergeet nie. Nee. So wie van af terug en wie van skoolgoed was? Ek terug af, ja, want daai jy water, nee dankie. My boetie het my soms laat was en af terug, so jy het eintlik 'n baie oulike sussie. So ek dink jy moet Rolo van Albert gee, dan kom jy saam met my. Ja, hierso. Pas my hand op, nee. Ek sal. Wat is Katrein se skoonheidswenke? Wel, drink baie water, stap en smeer gereeld vogroom aan. Cindy het vir hulle 'n spesiale prosesie gereël by die Hemelhuis restaurant in Kaapstad. Hallo, Liswa. Welkom, welkom. Ek weet ook Katrein is nie 'n baie vergaalse eter nie, so ek het gedink vandag verras ek haar en kyk 'n bietjie hoe avontuurlustig sy gaan wees. Wel, dan is julle vandag by die regte plek. Wat ek vir julle voorberei het is die volgende. Ons het 'n brood gebak wat 'n gewone tuisgebakte brood is wat swart gekleur is met inkvis ink. Die ander dis hierso is oesters wat geposeer is in wit sjokolade met champagne en 'n klein bietjie swart kaviaar daarmee saam. Die laaste bykos saam met die broodjie is swart botter. Wat 'n swart drankie is dit? Dit is gewone gefiltreerde water waarby vulkaniese minerale gevoeg is, so dan kleur hy dit swart. En proe dit dieselfde? Dit proe net soos gewone water en dit is die hele idee van vandag se kos, net sodat dit alledaagse goed is wat jy kan eet en dit proe dieselfde. Sit gerus en geniet dit. Dankie. Daar is dan 'n stigma dat modelle ontrent nooit eet nie. Ja, daar is seker daardie stereotipering, maar ek eet en ons as groot kinders groot geword het, ons eet gesond. Ek verkies wit vleis. So, weet my aandete is maar gewoonlik 'n stukkie hoender of 'n stukkie vis. Ek sit nie daai tipe druk op my nie, maar 'n gesonde leefstyl is baie belangrik. Die brood is regtig lekker. Mense sal nooit dink dat swart brood so lekker kan wees nie. Nogal lekker, joh. Maar weet dit proe dieselfde. Het geweet, so kreatiewe glas water proe so lekker. Jy maak tans jou matriek klaar. En wat is jou planne vorentoe dan? Ja, ek studeer mos nou deur Cambridge Universiteit, so ek kry my internasionale matriek wat ek in Junie kry. Ek is so opgewonde. En dan die plan is om voltyds in Medawer te doen en dan vat ek dit maar van daar. Ek het vir my doelwitte gestel in my loopbaan en wanneer ek dit bereik, weet ek ek het regtig alles myself gegee en vir die loopbaan en dan sal ek terug aan universiteit toe en vir my graad kry en van daar af vat. Nou maar goed, dis tyd vir jou om braaf te wees. Jou eerste oester. Ja, ek het nog nooit oesters gehad nie, so mama. Dis okay. Beter as wat ek verwag het. Nie my gunsteling nie. Nou, my beurt vir oester. Dis regtig lekker en 'n baie interessante smaakkombinasie. En ek dink beslis jy kan nog 'n paartjie sien. Nee, dankie. Jou bankbroek. Onthou haar naam, want Katrein Kreer het beslis die internasionale modelwêreld aan haar voete.